Tydens die naweek van die 27ste, 28ste September het ek die Boerelegioen opgeroep onder die kodenaam Operasie Joan. Ek het die Boerelegioen opgeroep nadat ek 'n boodskap uit die troonkamer uitgekry het van 'n profetes wat haar 'n direkte opdrag gegee het wat sy vir my moes oordra. Tydens die oordra van die opdrag het die profetes my geseën met die woorde en ek voel baie nederig om dit te weergee. The Lord says, you are a man close to his heart. En sy was baie emosioneel toe sy vir my die boodskap oorgedra het en vir my gesê het, kry die Boerelegioen bymekaar voor die donkerte op Suid Afrika toesak. Want die Here wil sy volk beskerm. Die Here wil sy volk leer van onvoorwaardelike liefde en hy wil sy volk leer van vergifnis. En dit is presies wat die naweek oor gegaan het. En soos wat ek deur al die videomateriaal kyk en na al die klankgrepe luister, was die sentrale tema soos wat ons reeds vergewe is deur die voltooide werk aan die kruis, so moet ons naaste vergewe en die wat teen ons sondig. Hier volg 'n paar uittreksels uit die Verootmoedigingsdiens waar ons gewone lede van die Boerelegioen die platform gegee het om te kom deel. My boodskap was baie duidelik. Moenie hier weggaan as jy nie gedeel het wat die Vader deur sy Heilige Gees vir jou gegee het om te deel. Ons het die voorreg gehad om vir siekes te bid, hulle te salf met olie, soos wat Jakobus 5 vir ons dit voorskryf. Ons het die voorreg gehad om 'n broer na die Here toe te lei, of hy het reeds sy hart vir Jesus gegee, en ons het die ongelooflike voorreg gehad om hom te doop. Ons het die voorreg gehad om die shofars te blaas met son onder, Vrydag aand die 27ste September, en weer met eerste lig, Saterdag die 28ste September. Die shofar het geblaas tydens die doopseremonie, en die shofar het geblaas oor Suid-Afrika. Saluut. Ek het groot geword in 'n huis waar my pa 4-5 keer in my lewenstyd op die grense was. Die 4 maande op beslag, dit 6 maande. En 'n baie belangrike event in my lewe, soos atletiek byeenkomste, die wedstryd, sy daar. En daar is op die grens gewerk.
altyd so vreeslik. Soos toe dit my begin plaat, toe ek begin herselfwerk het. Want ek vir myself male sonder taal gevra. Wat was so belangrik? Dat die man wat my pa moes wees, vir my pa moes wees, nooit daar was. En daarmee is ek getroud. Ek in 'n verhouding ingegaan en ek is getroud. En onbewustelik het ek daai selfde goed in my eerste huwelik ingedra. In my eerste huwelik ingedra. Toe ek 13 jaar getroud is, toe kon my ex-vrou nie meer met my uitdoen. En sy het oornag die verhouding van 13, 14 jaar afgesny, net dat. Sy het gesê die rek het gebreek. En daar het ek agtergekom. Ek sit met 'n diep wortel van onvergewensgesindheid wat van uit my kleintyd afkom, wat ek nooit meer geleer het. Nou, ek gaan vir julle nou die realiteit skep van wanneer 'n ander man jou vrou vat en hy breek jou huis op. Wat se gevoelens gaan jy hê? En ek moes daardeur werk. Januarie 2002. Eerste Januarie, staan my ex-vrou op hier op. En sy sê vir my, hierdie jaar is my jaar. Ek sê toe van, né? Wat bedoel jy daar? Dis jy sal sien. Van daai woensdag van die 1 Januarie 2002, het sy elke woensdag op, elke Saterdag. Sy het my kap en gedres, en sy is einde huis. In die begin het sy 12:00 teruggekom, en na die 3de week, word het sommer 5:00 in die oggend. En dis jy asof sy het uitgestuur. Ek moes daar hier werk. Ek het seker dit aan haar 13 jaar gedoen. En sy het weggeloop in die man. En ek moes daarmee deel. Ek moes daarmee deel. Maar die eerste ding wat ek gevra het, Here, hoe kan U wat 'n getroue, liefdevolle God is toelaat, dat 'n gesin waar 2 klein kindertjies, want die kinders is 12 en 13 jaar my oudste kind, toelaat, dat so iets gebeur. Die manne wat self daardeur is, weet jy hoe voel dit, as 'n ander man? En 'n man is nog maar 'n patriarg, hy is soos 'n rottweiler, sy territory is sy territory. Sy terrein is sy terrein. 'n ander man met jou bakkie, jou meubels kom laai. Maar sy huis toe gaan, en jou vrou trek saam met hom. Wie moes ek vergewe? Die vraag wat 'n ou nou vir jouself moet afvra. Wie moes ek vergewe? Moes ek hom vergewe? Moes ek my vrou vergewe? Moes ek God vergewe? Of moes ek myself? Die antwoord is eenvoudig. Jy moet almal vergewe. Die belangrikste wat ek moet vergewe, is jouself. Goed daar. Ek weet wat.
Ek weet wat, luister ek. Ek weet wat dit is. Die manne wat kamerade verloor het op die grense, het hulle self gekwam. Hoekom was ek nie daar? Kon ek nie meer gedoen nie. Die grense van ons land waar ons gaan veg. Wat daar gebeur, ons sukkel vandag om die regering te vergeet. Ons sukkel om onsself te vergeet. Ons sukkel om die geslag voor ons te vergewe, wat hierdie land weggegee het. Ons sukkel. In die beginsel van vergifnis, en ek dink, Tydens gaan hulle daar aan haak. Die beginsel van vergifnis is om almal in die proses, as ek kyk dan, by die naam te gaan sit te vergeet. Maar is iets wat oornag kom. Waar begin vergifnis? As ek my kinders vir 'n naweek moes gaan haal, want nou is ek nie meer voltyds pa nie, ek is nou deeltyds pa. Sy toesig oor die kinders. Sy maak die reëlings wanneer ek hulle mag sien en wanneer ek hulle nie mag sien. As mens met 'n pa se hart sou breek, as jy nie pa vir jou kinders kan wees. Die woede in my het 'n boom geword daar. 'n boom geword. Ek nie weet hoe om dit hanteer. En ek wou by verskeie geweet het, waar ek onder 'n lorry inry het, voor einde maand was. En daai ding van, Here, vergewe my, op dieselfde maat, op dieselfde vlak, as wat ek my skuldenaars vergewe. Net soos wat ek my skuldenaars vergewe my asseblief. En dis die grondwet, as die beginsel. Hy vergewe jou en hy maak jou vry, na die maat wat jy in jou kop besluit, jy gaan iemand vergewe. Dat ek voor daai vreemde man se huis gaan staan, dat ek daai woede so erg is, dat ek weet as ek nou hierdie tuinhekkie loop, dan skop ek daai deur af en ek maak dood. Want is my eiendom. Dis my. Here is dit my. Dan bid ek in kar. Halfuur lang. Here, gee my 'n sagte stem. Here, maak my gesig vriendelik, dat ek kyk dieselfde reg. Here, help my as ek na die deur klop en sy maak die deur oop. Dat ek vir haar glimlag en vriendelike woorde praat. Dis die detail wat ek moes bid. En ek moes dit by herhaling doen. Want elke keer as ek daar stop, dan kom daai selfe monster terug. Daai selfe monster kom terug. En hy kom met 7 ander terug. En dis 'n daaglikse ding wat ons in hierdie land sal moet begin doen. Is om daai parafrase van Here, leer my om te vergewe. Leer my om te vergewe soos wat U my vergewe. Weet julle wat dit my op die einde van die dag vrygemaak? Ek worstel nog. Weet julle wat ek worstel? Ek kan nie, daar's sekere dinge in die land, as daar 'n boer gehoor word, is ek woedend. Dan moet ek doelbewus gaan en sê, Here, help my om hierdie ding te verwerk. Help my om die situasie te hanteer. Ek sukkel nog om daai moordenaar te vergeet. Ek sukkel. Wat as ek hom kry? Is hy dood? En tog sê Jesus, tog sê die Here, vergewe. Tog sê die Here, vergewe.
Ek sukkel. Maar ek weet, soos wat ons groei, soos wat ons verhouding bou met God, soos wat ons as 'n legioensterk op ons mekaar ook help. Ons kan mekaar ook moet betrap, van die slagoffers. Ons almal is in 'n groter of 'n meerdere mate 'n slagoffer. En 'n kleiner of 'n meerdere mate. Dis ons slagoffers. Van onvergewensgesindheid. En dit is iets wat ons moet leer, en daar's 'n daar's nogal iets in die Bybel wat vir my vassteek. Toe Christus voor Pilatus gebring is, en Pilatus moes die vonnis vel, en hy vir die volk gevra, ons kan nog iemand vrylaat. Wie moet ons vrylaat? Jesus of Barabbas? Dit sy eie mense, sy familie, sy bloed, die mense van sy asem, die mense vir wie hy gesê het, ek het gekom, het so in hom gedraai, gesê, laat vir Barabbas. En as jy die verhaal van Barabbas gaan lees, hy was 'n moordenaar, 'n regte moordenaar. Hy was 'n regte verkragter. Hy was nou wat in ons woordeskat, die skuin van die aarde, 'n uitvaagsel, 'n nikswerk, 'n vuilgoed. En tog het Jesus hom gekyk in sy oë en gesê, ek sal die prys vir jou betaal. Besluit om homself as 'n offer, as 'n slagskaap, beskikbaar te stel, om vir my en vir jou vry te koop van sonde en dood. En dis wat hy kon doen. Nou as ons daai ding van Barabbas gaan ontleed, wat beteken Barabbas? Wat beteken Bar-Jona? Kind van Jona. Simon Bar-Jona. Dit staan in die Bybel. Jy is Simon Bar-Jona. Simon, kind van Jona. As jy Barabbas sy naam gaan, sy betekenis van sy naam gaan ontleed, is dit, sy naam was eintlik ook Jesus, né? Jesus Barabbas. Jesus Barabbas. Jesus Bar-Abba. Jesus kind van God. So tot daai uitvaagsel moordenaar, daai uitvaagsel verkragter, kind van God. Jesus het hom vergewe. Jesus het aan die kruis vir my en jou gesterf. Hoekom sal ek? Wie is ek? Wie is ek? Om dan nie te vergewe. As ons in daai punt kan kom waar ons kan vergewe op al die vlakke, dis die oorlog gewen. Dit was die oorlog 90%. Ons moet in vrede hierdie oorlog gaan. Ek het nou die aand my video afgesluit het ek gesê, glo dit of nie, hierdie oorlog gaan ons in liefde doen. Die 26ste vers van Markus 11. In 11 vers 26. Dis net na Matteus. Dis nie Abraham. Nee, Abraham. Ek gaan nie die tyd mos hier, hy is nie in daai Bybel hoor. Hulle het hom weggegooi. Want hulle glo nie daarmee en hulle wil nie hê die mense moet oor hierdie ding struikel nie. Die vers wat weggegooi is in 83 vertaling, ek sê altyd, die mens kon nie by God se woord ingepas het nie, toe laat hulle God se woord by die mens inpas. Die vers wat hulle weggegooi het in 83 vertaling sê,
Maar as julle nie vergewe nie, sal julle Vader wat in die hemel is, julle oortredinge nie vergewe nie. Met ander woorde, as jy nie vergewe nie, gaan God jou nie vergewe nie. En dis 'n groot issue. Ons gebruik nagmaal in die kerk, en as ons nagmaal gebruik in die kerk, dan sê ek vir die mense asseblief, as jy enigiets teen enigiemand het, spreek hom vry voordat jy nagmaal kom gebruik en sodoende 'n oordeel oor jouself spreek. Want die woord sê jy doen. Right? En so doen ek dieselfde. Ek het ou wat op 'n stadium my bediening amper gesin gehad het in Rustenburg deur valse roemers te versprei. En dit was omdat ek met hom gepraat het oor sy drankprobleem waarmee hy besig was om sy hele gesin ten gronde te werk. Het hy toe 'n partner gekry en hulle het die so stories rondom my begin versprei op einde is my bediening amper as sy mik. So enigste ou wat ek regtig iets ernstigs teen het was daai. En dan sê ek, Here asseblief, sommer nou maar net so in case, vergewe ek Norton weer vir wat hy gedoen het. Okay? En dan gebruik ek nagmaal. En so gaan dit aan. Op 'n stadium het hy 'n nuwe exhaust vir sy motorfiets nodig, en ek besluit, weet jy wat, ek gaan na die bikeshop toe, ek gaan betaal vir die exhaust, maar ek moet nie sê wie betaal vir die ding. Ek wil vir myself probeer bewys dat ek deel vergewe het. Ek kom my vrou is op vakansie in 'n baie slegte plek, Mossel Bay. En ek moes dit doen, generaal. Ons gee ons kar in vir 'n kar was, en ons besluit ons stap om die hoek, toe dan gaan ons breakfast. Right? En toe ons om die hoek stap, kom om die hoek gestap Norton en sy vrou. Ons praat omtrent 'n minuut, dalk 2 minute, en ons stap. My vrou sê vir my, jy moet daai ou vergewe. Ek sê vir haar, hoeveel keer moet ek hom nog vergewe? Ek weet al. Sy sê vir my, sê dit vir jou body language in jou gesig ook. As ek en Elsie nie hier was, het jy hom vanoggend 'n loosing gegee hier in die straat. Dit het ek aan jou hele lyf gesien. Ja? Jy het hom nie vergewe nie, en ek besef, ek het 'n probleem. Hoe die hel vergewe mens so iets? En ek maak dit 'n gebed saam met mense. En 2 maande later loop ek hom raak by Skooierspark in parkeerarea, praat 'n bietjie met hom en ek voel nie lekker oor hom. So 4-5 maande later loop ek weer raak, groet hom, gesels lekker met hom, daai kwaadword is weg. Toe besef ek het hom vergewe. Ek het hom vergewe. As ons eendag maan toe kan vlieg met hulle, dan iewers se ding. En ek kom daar en ek loop in Norton vas op die maan, sal ek hom vriendelik groet en 'n geselsie met hom aan. Nou ons kan oor motorbikes praat, want ek het hom vergewe. Wie wat doen die duiwel? Want die duiwel wil nie hê mens moet vergewe nie. Ek moet modifikasies aan die F250 bakkie wat ek mee ry daagliks, ek wil 'n bietjie modifikasies aan hom doen, my rims is gebakkel, ek kry nie standaard rims nie, is 8-gat rims, en al sulke goeders. Nou gee iemand my 'n telefoonnommer van 'n boer in Pretoria wat 'n engineering works het, hy kan vir my 'n derkers maak. En hy sê wat ek alles vir hom moet bring, en ek bring my hele, ek kry nie die kneepels af nie, ek van die hele voorste diff en die agterste hubs, en ek gaan gee dit vir jou uit. Jy's wat, hier is my se briek en die sit diskpads op. Ek sê, wat gaan dit kos? Bel my môre, dan gee ek jou die prys. So gee ek my die prys, R10.000. Ek sê, tjap, jy soek seker 'n deposit. Hy sê, ja, asseblief. So betaal ek R9.000 in sy rekening. 3 jaar later, toe verkoop ek daai bakkie aan 'n ander ou vir 'n appel en 'n ei. My spares lê nog steeds by van Sept. Geef vir die ou van Sept se nommer, van sê vir hom, wie wat ek sit al 'n jaar om tennis te kry om sy parte te kom haal, maar hy antwoord my telefoonoproepe nie. Hy het sy shop geskuif, hy is nie waar hy was nie. Ek het met 'n ou met groter arms is Marius so toe gegaan om my spares uit die ou uit te haal, en die shop is geskuif. En ek kry hom op die telefoon in die hand. Right?
So besluit ek, weet jy wat, is net 9.000 rand. Stoor dit een kant. Kom by die volgende geleentheid, koop vir my F100. Nie 'n sleg bakkie nie, vat hom vir 'n ou Christen. Maar hy is 'n boer ook. In Rustenburg, hy gaan vir my oorbou, ek gee vir hom 'n motorbike, K1200 S BMW, want hy soek die bike, hy gaan al die kostes dra, alles vir die bakkie. Ek sê vir hom, wanneer gaan ek die ding kry? Hy sê vir my Kersfees het jy, dit was 2015. Ek het die bakkie laas week verkoop aan 'n ander ou, loop hy nog steeds nie, toe staan hy nog steeds by daai. Ander ou gee my vrou se Mahindra SUV, hy gaan 'n Lexus ombou doen, ek betaal hom die 55.000 rand, so raak die kar gesteel. Klomp verkeerde besluite. Ek sê, as die oorlog uitbreek, skiet ek 3 boere voor ek 1 swarte skiet. Ja? En ek besef my oggend, toe ek hierdie stuk ontdek, dat die 83 vertaling daai vers uitgehaal het in die Bybel uit, nee. Toe besef ek, hoeveel ouens het ek al mee gepraat, wat gesê het, ek het ook 2 boere wat ek gaan skiet voor ek 'n boy sien, daar nou praat soms van 5. En ek besef, ek haat nie noodwendig daai ouens nie, ek het hulle nie vergewe nie. Wie wat? As ek verongeluk, nee man, ek is 68 jaar oud, wie sê ek gaan volgende week nog hier wees? Dan gaan ek hel toe, want ek het nie daai ouens vergewe nie. En kom sluit aan by wat die manne sê, met jou naaste vergewe. Daai mense is my naaste, dis boere. Ek moet hulle vergewe het. Ek het geskryf, toe ek agterkom, weet wat? Ek het dit in 'n dagstukkie geskryf, ek stuur 'n dagstukkie uit vir 'n klomp mense, ek nou die dag gepraat ek met iemand toe sê, hy het in my dagstukkie nieuw, het dit in my dagstukkie gelees. Toe skryf ek daar so van daai 3 ouens. En die Here moet my help dat ek hulle vergewe, ek het dit wel vergewe, ek weet hoe om dit te doen. Nee? Maar as 'n ou nie kan vergewe nie, dan gaan jy wragtig waar nie hemel toe gaan. Maak nie saak wat gebeur in die oorlog. Jy kan nie hemel toe gaan as jy nie kan vergewe nie. Nou die ou mense gesê vergewe en vergeet. Asseblief. Die woord sê God gaan dit nooit weer ophaal nie. God gaan nooit weer daaraan dink aan jou sondes as jy hom aangeneem het as persoonlike verlosser en saligmaker. Ja? Maar dink jou in 'n meisiekind van 11 jaar oud wat deur 'n familielid voortdurend en aanhoudend verkragt is totdat sy eendag 17 jaar oud uit die huis uit kan ontsnap. Hoe vergeet sy dit ooit? Sy kan met die regte berading, kan sy vergewe nadat sy die Here aangeneem het as persoonlike verlosser en saligmaker. Ek ken iemand wat dit gedoen het. Wat doen sy nou? Sy help nou meisiekinders wat verkragt is. Die hele ding is net, sy gaan dit nooit vergeet nie, maar sy het haar oom vergewe. Right? Sy het hom vergewe. Want sy weet, as sy dit nie doen nie, dan, en sy gaan kuier die Israel. En sy word nie meer kwaad as sy hom sien, want sy het hom vergewe. Sy gaan dit nooit vergeet nie. So vergeet van daai storie, van as jy nie vergeet het nie, het jy nie vergewe nie. Ek sê dit eendag in 'n dagstukkie en 'n ander ou sê vir my, dis nonsens, so Tydens, ek stem nie met jou saam nie. Ek bel hom. Sê vir hom, dan het iemand al iets ernstigs aan jou gedoen wat jy moes vergewe. Hy sê vir my, ja, ek sê nou lieg jy mos nou vir my. Hoe kan jy dit onthou? Jy kan nie vir my sê, ja, as jy dit nie kan onthou nie. Ja, die weet jy ou my en hy blok my op alles en al die klas en ek het hom nou gebouw. Jy kan dit nie onthou nie, jy kan dit nie noem nie, want jy het dit nou vergewe. So nie vir my sê, jy moet vergewe en vergeet. Jy moet vergewe, en as jy weet jy het vergewe, dan kom daai kwaad word nie in jou op. En jy hoef nie 'n halfuur voor die hek te sit en bid en 'n smile op jou gesig te kry as jy die deur oopmaak. En dit is werklik waar we vryspraak en vergewe, dan het jy vergewe. Okay. Baie ouens sukkel daarmee. Baie, ek het nou die dag geryloper opgelaai, want hy is wit, met 'n kouniete. En hy vertel my, so pad Here is toe sy pa 2 hartaanvalle gekry, hy wil nie gaan nie, en die Here weet hy wil nie gaan nie, maar die Here sê hy moet gaan.
Sy pa het hom geklap wanneer hy hom sien som net oor wat hy nog gaan doen as hy nog nie iets gedoen het. Hy het rof groot geword en hy sê, hy wou nie na sy pa toe gaan. Die Here weet ook, ek wou nie na my pa toe gaan nie, maar die Here sê, ek moet na hom toe gaan. Hy kan sy pa denk toe aan die Here toe wy. Maar die hele ding is net, ons moet vergewe. Daar is 2 belangrike dinge wat jy in jou lewe moet doen. Right? 2 belangrike goeders, om te weet jy gaan hemel toe. Punt nommer 1, jy moet Jesus Christus, Yeshua, aanneem as jou verlosser en saligmaker. Sonder dit het jy geen reg om te sê, ja, maar ek het goeie werke gedoen en ek het gedit en ek het gedat en ek het siekes gesond gemaak in die naam. Hy sê, gaan weg van my af, ek ken jou nie. Die tweede ding, jy moet die wet van God onderhou. Dit is nie altemit nie. Baie mense sê die wet bestaan nie meer nie. In die Nuwe Testament sê Christus self, ek het nie gekom om die wet uit te skakel of te kanselleer nie. Ek het gekom om dit te vervolmaak. Okay, so die wet, soos dit daar geskryf staan, staan nog steeds. En die sisterskerke lees hulle nog Sondag vir Sondag die wet, want die wet staan nog steeds. Maar die ander ding wat jy moet kan doen om hemel toe te kan gaan, is om te vergewe. Jy weet jy het vergewe, sien meer daai kwaad word het, wat jou opstaan. As jy raakloop van 'n ou wat jou te nagekom het. Okay. Dis basically dit mense. Maar ek is van Ooskaap Offisier. Ek sal weer daarso. Dis Leitman Graham. You can hear everything I'm saying. Okay. Daar is 'n paar stukkies van ons iets hoor. Ek het die voorgegaan om 'n kursus te loop, 'n paar sessies, was 'n 8 weke sessie wat slegs oor vergifnis gaan. En ek voel dis dalk die rede kom ek hier sien nou. So ek wil jy moet luister wat ek nou vir jou sê. Die belangrike ding, maar ek wou buite gepraat het, maar dit is belangrik dat hier eers gepraat word, want dit sit alles mooi by mekaar. Een ding wat ons moet onthou, jy moet dink aan wat in die Bybel staan is, die man het na Jesus toe gekom en gesê, iemand het my vandaag gekom, hoeveel keer moet ek hom vergeef? 7 keer. Jy het gesê, nee, 87 maal 7 keer. Die ander ding wat ek geleer het deur die vergifniskursus is die volgende. Jou vergifnis van ander mense het niks met daai persoon te doen. Dit het alles met jou te doen. Dink bietjie aan die 10 gebooie. Iemand het dit vir my baie mooi net gebring eendag. Ons het ons moet die Here weet as ons enigste God voorsit van 1 tot 10. En almal sê, en daar's baie mense wat dit lees en sê, ja, maar dis wat se God maak homself so belangrik in jou lewe? Of hoekom moet hy ons aanbid? Hoekom moet ons dit? Hoekom moet ons luister? Nie een van daai gebooie het enigiets met die Here te doen nie. Hy het nie jou worship nodig nie. Hy het niks van jou nodig nie. Dit gaan alles oor jou. Dis in jou beste belang om dit te doen, want as jy enigiets anders belangriker maak as die Here, dan maak jy 'n fout. Die vergifnis gaan oor jou. As jy daardie las afval van jou skouers en jy plaas dit in die Here se voete, dan loop jy sonder dit weer weg. En ja, dit gaan baie keer tyd vat. Dit gaan tyd vat. Een ding wat nie in die Bybel staan nie, daar staan nie, as jy daai persoon vergewe, wat in jou belang is, sê dit nie onmiddellik, sodat die Here hom kan vergewe. Hy het nog steeds sy werk wat hy met die Here moet aangaan. Daai persoon, hy of sy, of hulle, moet nog steeds hulle saak met die Here regmaak. Dis nie jou saak wat belangrik is. Jou vergifnis gaan oor jou gehoorsaamheid aan die Here. Dit is al wat die Here wil sien. Dis jou gehoorsaamheid. Is ek belangrik vir jou? Dankie. Jy is opgewonde. As jy lyk soos ek lyk, dan het jy my probleem. Amen. Dis mos hoekom ons hier is. Is julle hier vir 'n ander doel? Julle moet nie ontmoet. Dis reg. Een man jou boetie en jou sussie, of jy dit nou wil herken of nie. Ek het hierdie hoetjie,
En almal in die Oosrand weet van my met hierdie hoetjie. The buck stops here. As jy in Jesus sterf, sal jy in Jesus lewe. As jy hom deel van jou lewe maak, dan sien jy hom in alles. Die dag toe ek inloop, nie my deur mekaar daar kyk, kyk maar na die video. Die dag toe ek inloop en ek sien hierdie, toe sê ek, Here, dit praat met my. Die onus is op my. So maklik as ons bid, dan bid ons, dan sê ons, Here, help my om nie verkeerd te doen nie. Help my om die regte ding te doen. Nou sit ons, wat doen ons nou? Ons sit al die verantwoordelikheid by die Here, is dit nie? Ons vra nie, Here, wees my genadig, dat ek sal sorg dat ek U nie teleurstel. Hoor jy wat ek sê? Ons moet 'n bietjie verantwoordelik neem. Dis wat ek en U doen op hierdie naweek. Nou ek en Leon, ek is 'n kaptein in Brakpan, en dis my luitenant, en ek en hy het mekaar lekker opgewerk gister die nag. Ons het gepraat oor die goedheid van Jesus. En ons was opgewonde om hier te wees, om ons ander boeties en sissies te sien. En gisterand, voordat ons nou gaan, of ek sal sê vanoggend, die 2 uur na ons al die generale besig gehou het, terwyl hy die slaap uitgehou het, toe gaan ek in hy tent toe, en ons sê toe wel, kom ons bevestig net, dat dit die Here se wil is. Weet jy, hoekom is ek hier? Ek is 'n kind van God. Nie net met naam nie. Ek streef, ek is nie heilig nie, maar ek streef daarna om God te verheerlik. Baie mense dien God met die mond. Hy wil hê ons moet hom dien met ons lewe. Ons moet hom eer elke dag. En hoe eer ons God? Ek en U kan hom niks gee nie. Ons het niks om hom te gee nie. Wat ons hom wel kan gee, nee, is ons lewens. Hoe ons lewe, eer ons hom. En ons gaan gisterand en ons vra elkeen 'n skrif. Skus my broer, ek gaan nie met hierdie ene reg nie. Myne, dis nie net grys in die oog gaan. En ons elkeen vra 'n skrif. Nou, ek het geluister toe ons generaal, toe hy daardie boodskap op die groep sit. Ek is nie vandag hier. Ek glo in hom, en ek glo in wat ons hier doen, dis hoekom ek hier is. Maar die groot rede is dat God in hierdie saak is, dis hoekom ek hier is. Ek glo in profesie, glo in profesie. Glo in manifestasies. As jy nie daarin glo nie, kan ek jou gou-gou 'n kursus gee. Hierdie woord is vol manifestasies. Hierdie woord is vol waarheid, vol lewe, en ek en jy het so baie wat ons kan regkry uit hierdie woord van God uit. As ons hom ken, en as ons hom verstaan. Ek lees gisterand, dit is my broer se skrif wat hy gekry het, in Spreuke 24. Wees nie afgunstig op die kwaaddoeners nie, en begeer om nie saam met hulle te wees nie, want hulle hart bedink verwoesting, en hulle lippe spreek moeite. Deur wysheid word 'n huis gebou, en deur verstand word dit bevestig, en deur kennis word die kamers gevul, en allerhande kosbare en lieflike goed. 'n Wyse man is sterk, en 'n man van kennis ontwikkel krag. Pragtig, is dit nie? Dis beloftes in die woord van God. My skrif wat ek gekry het, ons het hierdie skrifte nie gesoek nie, ons het 'n skrifgie gekry wat in ons kop gedeponeer is. Die Heilige Gees het hom daar geplaas en ons het oopgemaak op daardie skrifte. Dis hoe ons hierdie skrifte gekry het. Myne was Jesaja 54 vers 15. As hulle ook die aanval begin, dit is nie uit my nie. Wie jou aanval, sal oor jou val. Kyk, ek het die smid geskape, die koel vuur aangeblaas en die wapen voortgebring, volgens sy aanbag. God sê, die man wat die wapens bou, het hy geskape. Hy het hom geskape, niemand anders nie. Ook het ek die verderwe geskape om te verniel. Hoor wat sê God se woord?
Ons het gehoor hier van vergewensgesindheid en hoe ons mense moet. God sê, daai verderwer, daai een wat verniel en skade aanrig, hy het hom geskape. Kan jy dit dink? God het hom geskape. Nou wil ek en u moet hom maak wat ons wil en ons wil mense vervloek soos ons wil. Elke wapen wat teen jou gesmee word, dit is wat ek vir u sê, vir die boerelegioen vandag sê. Dis God se woord, hy sê dit. Elke wapen wat teen jou gesmee word, sal niks uitrig nie. En elke tong wat teen jou opstaan in die gereg, sal jy weer lê. Dit is die erfdeel van die knegte van die Here. Hulle geregtigheid wat uit my is, spreek die Here. Dis nie ek nie, dis die Here wat dit vir u sê. Ons gaan wen. Die Here aan ons kant gaan niemand ons onderkry nie. God het ons geskape, ons het gisterand hier gepraat. God het ons geskape met 'n doel. Hy het sy oog op ons as 'n boerevolk gehad. U moet moeder. Ons moet lief wees vir mekaar, ons moet mekaar verdra. Ons moet mekaar bid en ons moet mekaar oplig. Anders dan gaan ons hierdie geveg verloor, dan gaan ek en u dit nie maak nie. Baie dankie vir die geleentheid wat ek het om met u te kom praat. Dankie. Amen. Vroeger jare, voor die verkiesing, was ek deel van die LWB gewees. Ek was in bevel in Rustenburg. En daar's een ding wat my nooit oorgekom het nie. En dit is, dat oom Eugene kon nooit 'n toespraak op so 'n manier gee, dat ek daar uitstap, en nou wil ek swartes vermoor, en swartes pak slag gee, en swartes hierdie en daar nie. Hoekom was ek daar? Ek wou nie deur die swartes regeer word nie, want nêrens werk dit nie. So ek het probeer om te doen wat ou kan doen om dit te stop. Na 1994 het baie dinge aan die lig gekom en ek het besluit ek het 'n klomp geld en 'n klomp tyd gemors. So ek gaan aan, ek dien die Here sal my beskerm klaar en uit te gedaan. En toe kom daar 'n tyd waar ek besef ek is besig om my oë toe te maak vir die probleem wat op die horison lê en loer. En ek het in ons gemeente gevra dat hulle my van die preekrooster moet afhaal. Ek het tyd nodig saam met die Here, ek soek antwoorde. En nou het ek gebid en ek het die Here gevra en ek het gaan Google, jy kan baie goed Google, né? En ek het die weghollery bekyk en ek het besluit, dis glad nie wat ek wil doen nie. En as jy regtig energie is, hoe ver gaan hulle kan hol voordat hulle meer kan hol nie. En ek het op die Boerelegioen se blad uitgekom en ek het die visie en die missie gelees. En wat vir my grand was, wat my dadelik getrek het, was die feit dat die eerste punt wat hulle oplig en uitlig is dat hulle die Christelike en morele waardes van die boervolk wil herstel. Dit het ek gelike. Toe kom die geleentheid dat daar in Rustenburg inligtingssessie gehou word. En ek het 'n chomp wat in die nasionale, hy was veiligheidspolisie gewees vroeër jare, en ek sê vir hom, ek wil hierdie ding gaan luister, want ek moet iewers betrokke raak, en ek wil nie iewers betrokke raak waar ek my agter in die tronk gaan sit. En hy sê vir my, bly net stil. Jy praat nie daar nie, want daar sal veiligheidsouens daar wees. As daar net 4 mense daar is een van hulle veiligheid, guarantee. Ek sê nie, okay, dankie. En ek kom hier aan, gaan sit daar so, generaal Christo kom ingestap, ek ken jou, jy het daar sleg bike gery, Suzuki, maar in elk geval, dit was nie 'n goeie bike nie, maar in elk geval, ek het 'n Suzuki gery, en aan die Suzuki het generaal Christo my herken, en onthou, en wat my kop eintlik geswaai het daai aand, was nie al die inligting wat hulle gegee het met die inligtingssessie. Glad nie. Toe ek het afsluit met gebed, toe vraag generaal Christo of hy kan afsluit. Hy bid soos 'n man wat God ken. En ek besef, dis waar ek hoor.
Ek het daar uitgestap na daai gebed en ek het geweet, dit is waar ek hoor. En ja, daarvan af is dit geskiedenis. Ingeklim, op 'n stadium was daar een of ander hulle het 'n kamp gereël op my plekkie. En ek sê toe net nie hierdie naweek van, en ek gee die datum, die bevelvoerder vra vir my, hoekom nie? Ek sê, want ek het die Saterdag 'n huwelik om te bevestig. Nou ja, toe word ek in die kapelaansdienste ingedruk en so, en ek is nie ontevrede daarmee nie. Die slegte ding van die saak is, ek gaan terug kerk toe en ek sê vir die ouens, luister, so ek kry ons leierpastoor, ek sê vir hom, ek is nou deel van die Boere en ek gaan bietjie meer weg wees, en bietjie minder hier wees, maar ek is nog beskikbaar. Sy en sy onkunde vir my, as jy deel is van die Boere kan jy nie in ons kerk bedien nie. Ek sê toe vir hom, nee, dis alright, maak nie saak nie, hou my dan af van die preekrooster af. En ek het toe intussen teruggegaan na die kerk toe, waar ek pastoraal geswat het, en ek en my vrou was 20 jaar daar weg, net besig met motorfietsministrie. Wat toe gebeur is, ons is 20 jaar weg gewees van die volle evangelie kerk af, en toe ek instap, toe voel dit of ek nooit weg was nie. Die mense wat nog al die jare daar is, ken my, alles, dis my huis. En, nou ja, toe het ek 'n paar goeders al in my dagstukkies geskryf oor die Boere. Toe kom die leierpastoor agter, weet jy wat, hierdie ouens is eintlik regtig kinders van God. Toe wil hy nou ek moet terugkom, ek kan weer op die preekrooster, toe sê ek, sorry meneer, ek is baie gelukkig waar is. Dis nie 'n afgewaterde evangelie wat verkondig word nie. Ek word nie voorgesê wat ek mag en wat ek nie mag preek wanneer dit my beurt is nie. So, dis great. Ek is in 'n organisasie waar ek weet waar God met ons is, en ons is nou min hierso. Maar wie wat, ons is nie min nie. Ons moet gaan kyk na Gideon se storie. Toe hulle daai klomp gehad het, toe sien God nie, hier's te veel ouens, ek gaan nie die eer kry vir hierdie oorwinning nie. Amen. Toe sê hy, sê vir Gideon, sê vir die mense die wat bang is of wat bewe, ga huis toe. En hulle het die klomp omgedraai en hulle is huis toe. Toe was daar nog te veel oor, toe moes hy kyk hoe drink hulle water. En op die ou eind het hy met 'n handjie vol mense net 'n geraas gaan maak by die vyand, en hulle het verward geraak, en hulle het mekaar oorrompel en aangeval, en hulle het op die vlug geslaan, vir hulle self, en vir 'n klompie geraas. Shofars of ramshorings, en die kleipotte wat hulle geslaan en gebreek het. Daai ons laat weghardloop. Nou as God dit kon gedoen in daai tyd, hoeveel te meer kan hy dit nie nou hier doen nie. 10 teen 1 is ons wat hierso sit klaar te veel vir die oorlog. Ons weet nie wat dit God in stoor vir ons. Soos dit generaal Izak net nou gesê het, daai profetes het gesê, elkeen wat opkom hierna, het 10 legioene engele saam met hom. En dit is vir my verblydend. Ek het nie my tyd gemors nie. Ek het baie belangrike okasie in Rustenburg gemis vandag, is die trekkerdag in Rustenburg. So ontsettend in my storie, dit gebeur net 1 jaar. Maar, ek was hier, ons het die Here gesoek, ons het van die Here gehoor, en ons het nuwe broeders en susters bygekry. Ons ken ander mense, ons ken meer mense, te lekker. En ek weet, ons in die Boere is binne die wil van God. Okay? En ek wil 'n ding noem wat ek glo. In Rustenburg sit ons met in die orde van omtrent 70 mense op ons dorpsgroep, waarvan minder as 50 werklik waar aktief is.
Hulle kom nie eers nou bring 'n braai toe nie. So dit gaan nie net hieroor of daaroor nie. As mense wat aansluit en lidmaatskap geld betaal en die dag as die anargie losbars, dan gaan hulle verwag ons moet hulle beskerm. Ek gaan hulle nie wegjaag nie en ek wil hulle nie wegjaag. Ek het dieselfde siening gehad al die jare wat ek 'n deel van die CMA was. Los die lid wat onaktief is. Solank hy sy bydrae maak, hierdie organisasie loop nie op suurstof en koolwater. Daar is fondse nodig daarvoor. Ons jaag nie onaktiewe lede weg nie, ons draai om hulle te betrek. Dis wat ek doen, probeer om hulle te betrek, probeer om ken mekaar daar te hou, nie opleidings daar nie, baie min ouens wil regtig oefen. Maar die geld wat inkom van daai ouens af, moet ons nie net weggee of afkeer of wegjaag nie. Ons moet hulle probeer betrek, probeer om hulle aktief te kry, nie hulle werk oor net daar, hulle is regtig baie besig gewees nie. Maar die ding is, moet nooit twyfel, dat ons daar op die regte plek. Ons is. Kyk na ons generale staf. Ons is op die regte plek. Dis 'n woordjie wat ek met julle wou deel vandag. Dit is regtig hoe ek diep binnekant voel. Nou wil ons vir jou bid asseblief. Enige iemand wat saam wil kom hande oplê. Die vroukie het kanker en sy het vanoggend gevra ons moet vir haar bid. Ons het gesê ons doen dit vanmiddag. So enige iemand wat saam met ons wil hande oplê. Ek herinner julle aan wat die woord sê. Die woord sê vir ons baie duidelik, en dit is 'n belofte. Julle sal vir die siekes hande oplê en hulle sal genees word. Ek en Marius het gisterand lank gesels oor soortgelyke genesings en goed wat gebeur het. God genees nie net in die Bybelse tyd nie. Right? Yeshua het self gesê, groter dinge as wat ek gedoen het, sal julle doen. Right? Dit meen nie ons preek vir groter skades nie, want as ek kyk na daai 5 visies, 3 visies en 5 brode en hoeveel duisende mense het Jesus kos gegee daarmee, nog nooit is daar regtig waar iemand veral in ons land wat groter skades is daai getrek het. So dit is nie waaroor dit gegaan het nie. Dit gaan nie oor groter kerke nie, want ons is die kerk, nie die gebou nie. Dit gaan daaroor, ons sal vir die siekes bid, ons sal vir hulle hande oplê en God sal hulle genees. Okay? Amen. So sal enige Kyk en dan scan ek het net toe die desater nou afgaan, vir some other bizarre rede, toe luister ek en ek luister nooit na die voice voetertjies wat op die WhatsApp deurkom. En generaal, jou voice nou het sy deurgekom, en daar's een ding wat vir my getref het soos 'n pa, wat gesê het, ons moet, wat hy gesê het, is dat ons moet by mekaar kom en van die Vrydag aand tot die Saterdag aand moet ons voor Vader by mekaar kom en ons moet sy aangesig soek. En weet julle wat se dag is vandag? Vandag is die Sabbat. Dit is die oorspronklike Israel dag wat ons Messias Yeshua vir sy disippels geleer het en die Israeliete nog al die jare. Dis die dag wat Vader opgestel het in die 10 gebooie het, jy sal die Sabbat eer. Keep the Sabbath holy because I am holy. Om 'n lang storie kort te maak, ek het hierdie pad wat ek loop, met 'n naaiboek in my kop begin. 7 November 2010 het ek op my knieë langs my bed gegaan en my vrou het my gelos. Selfe storie, regie, leermag, elke ding. En Pel vir my kiepa gegee, 'n jaar voor die tyd. En ek sit daai kiepa op my kop en ek sit dat handdoek oor my soos 'n talie.
En ek roep die Vader van Abraham, Izak en Jakob, ek roep hom aan, ek sê Vader, ek het hier vandag regtig nodig. Want ek kan nie so aangaan nie, kan nie so aangaan. En ek was 'n ryk man gewees. In elk geval, en my foon lui op 'n stadium, en ek ken die nommer nie, en ek antwoord, en die vrou aan die ander kant sê vir my, Awie, jy en jou vrou gaan 'n bediening hê, om mense te help wanneer jy gaan. Ek sê, vrou, jy die verkeerde ou weet, want my vrou het my gelos, hy wil niks van my weet nie, ek sal vaar. En sy sê, moenie worry nie, Vader sal dit vir jou uitsoek. Neteloos toe sy die volgende jaar, 2011, April, ek en sy weer by mekaar gekom. Ons is nou saam 28 jaar getroud. Pragtige 2 seuns, pragtige skoondogters en pragtige kleinkinders. Ek wou geweet het, hoekom het ek daai oggend, daai kiep op my kop gesit. Ek is mos nie 'n Jood nie. En so het ek, my sussie het ons familieboom begin ondersoek. Nou ek is van die besydes van Slagtersnek. Ek weet nie of julle ken nie, met baie hartgat manne gedoen. En ons het so terug gegaan en iewers hier in die 1400s het dit net gestop. En ek het eventually by 'n professor die mond in Kanada uitgekom en wat hierdie goeters op ondersoek. En vir elke persoon wat hierso sit vandag, dis die Sabbat, want hoekom? Elke mens wat hierso sit, van die verlore stamme van Israel, almal van ons. En met daai boodskap wat jy gestuur het, het Vader het vir my gesê, Abraham Johannes, jy moet daar wees, gaan vertel vir Israel, die Sabbat is die Sabbat. En hy, in Hebreëus sê Jewer, ek gaan Adonai wees my reg, so ek moet julle seën, nommer 1. Nommer 2 is, Shema Israel, Adonai Eloheinu, is luister Israel, daar is een God, die God van Abraham, Izak en Jakob, wat ons geskape het. En hy sal met ons wees, maak nie saak wat gebeur nie, hy sal met ons wees. En die bietjie van ons, Joshua se 300 manne, dis wat ons seker maar is, Vader sal met ons wees. En ek weet nie of jy al gehoor het van die Aaronic blessing. Aaron en die hoofpriesters het oor 2 weke het ons Yom Kippur. Dit is die feesdag wat Yeshua opgedoen het, wat Israel en ons voorouers opgedoen het. Hulle het nie Kersfees en Paasfees en al die goeders gehad nie. Hulle het die feesdag gehad. Oor Yom Kippur het hulle uitgegaan en hulle het na die tempel toe gegaan. En hulle het daai dag, ook soos vandag, vir Vader gebid en gesê, en hulle het offerhande gegee en gesê, asseblief Vader, vergewe ons, en vergewe ons, ons naaste. En hulle het hulle huise skoon gemaak, en hulle het op 'n skoon bladsy begin, daai dag. En na die dagse verrigtinge, daai Sabbat, maar dit begin op van die aand tot die aand. En na die tyd met die hoofpriester dan, vir al die Israeliete wat kon opgetrek het, soos wat ons opgetrek het hier vandag, het hy die seën oor hulle uitgespreek. En hulle het in vrede gegaan. En vir my, Abraham, gaan aan besuikenis. Die Vader gesê, ek moet die seën oor julle uitspreek. Yevarechecha Adonai v'yishmerecha. Ya'er Adonai panav elecha v'yichuneka. Yisa Adonai panav elecha v'yisem lecha shalom. Dit beteken, my God shine his face upon you. May God shine his countenance upon you and give you peace. Mag julle gaan in vrede. En soos ek sê, Vader Yahweh is met ons, elke dag. Die 300 mense van Joshua. Amen. Amen. Amen.
Sluit af met onze Vader, soos het gereageer net nou gevra het, dan sluit ons af met waarmee ons begin. Dis reg. Bind us together, Lord. Dis 'n baie goeie song, want die Here moet ons saam bind. Amen. Right? Kom ons maak cords that cannot be broken. Hou hande vas. Almal. Kom ons maak hulle open. Ek gaan 'n video leer. Lord, bind us together with cords that cannot be broken. Bind us together, Lord, bind us together, Lord, bind us together with love. There is only one God. There is only one King. There is only one body. That is why we sing. Keep us together, Lord, keep us together with cords that cannot be broken. Keep us together, Lord, keep us together, Lord, keep us together with love. There is only one God. There is only one King. There is only one body. That is why we sing. Ek is die boodskapper op YouTube. Ek wil net sê vir 10 jaar soek ek oor. Ek is baie diep met my geloof en ek weier om enigsins teen God se wil te gaan. Vir die laaste 3 maande het God dit baie diep op my hart gesit. Want hier is iets baie groot op pad. Iets waarvoor die mensdom in hierdie land nie reg is nie. En ek is baie bly en trots om te sê ek is nou deel van Boere legioen. Want ek generaal Izak se video's kyk, sien ek, hier's God eerste. En nadat ek sy eerste video gekyk het, toe dink ek aan 2 Kronieke 7 vers 14. Ek wil net iets uitklaar daar. Eerstens sê hy my volk.
oor wie my naam uitgeroep is. Hulle verootmoedig en bid en my aangesig soek en hulle bekeer van hulle verkeerde weë. Dan, nie voor dit nie, na dit, dan sal ek uit die hemel hoor en hulle sonde vergewe en hulle land genees. En daarom, dis die mees belangrikste ding waar ons moet kyk, en dit is om God te eer. Ons is 'n volk wat geroep is vir baie groot dinge. En hierdie land gaan die veiligste land wees in die wêreld. Hoor wat ek sê vandag, die veiligste land in die wêreld. Daai prentjie sien ons nie nou nie. Maar mense gaan hiernatoe stroom, want ons is geen bedreiging vir die ander groot lande nie. Geen bedreiging nie. Ons sien nou net al die pyn en die seer wat op ons afkom. Mense wat hulle werk het verloor, die depressie wat besig is om aan te gaan. Maar daar's 'n groter prentjie agter alles. Sodra ons God se aangesig gaan soek, dan sal ons die prentjie sien. En wanneer die mense hiernatoe stroom, moet daar priesters wees in hierdie land wat hulle kan leiding gee. Want God het die herders geslaan met 'n staf en die skaap het uiteengespat, uit mekaar uit. En ons wat vandag hier staan, ek glo hier's baie van hierdie manne wat hier staan, vrouens wat hier sit, julle is priesters vir God. Julle is geroep die een van die grootste dienste ter wêreld. En ek sê dit nie uit my gedagtes uit nie, ek sê dit uit my hart uit. Ek weet waarvan ek praat. Ek het 'n diep en seer pad gestap met God. En ek gaan nie nou diepte gaan nie, jy het my YouTube kanaal gesien het al sal weet wat ek praat. Ons mag groot dinge sien. Op YouTube is ek die boodskapper. Ek sal so 2 jaar besig met sieners se video's. Ek bestudeer hom al van 2004 af, 2005 af. Ek het hom begin bestudeer as gevolg van dinge wat met myself gebeur het, en ek wou antwoorde gehad het, hoekom gebeur het, goed wat ek nie verstaan het nie, niemand kon my leiding gee nie. En dis hoekom ek doen wat ek vandag doen, want ek glo, daar moet leiding gegee word, mense het herders nodig, en daar is ons sit met mense met pyn, kerke wat mense seer gemaak het, broers wat mense seer gemaak het. En ons werk is om daai mense te herstel. En baie keer is die herstelling net eer te luister. Amen. Ek is nie 'n kragtige spreker soos die ander manne wat praat nie. Ek is vir 'n rede hiernatoe gestuur. Ek kry hoendervleis soos ek hier staan. Die duiwel het probeer om my hier weg te hou. Ek het maandag gevlei op die nakteels, my skouer omgerig. Ek het homself teruggedruk, want dis wat altyd medies doen. Ons is nie lekker. Ons doen niks van onsself. Maar my storie begin voordat 'n jaar en 11 maande, 'n jaar en 11 dae terug, is my ma oorlede aan kanker. Ek het voor vandag nooit 'n Bybel opgetel nie.
is my ma se Bybel. Ons het vanoggend weer uitgestap. Ek het daar op die stoel gaan sit. En ek het die Bybel laat oopval. Jesaja 10. Ellende wag vir julle wat kwaad bevorder met die wette wat julle maak, wat met julle ordonnansies mense laat lei. Julle verdraai die reg van die armes. Julle ontsê die armes van my volk hulle regte. Julle byt weduwees uit. Julle plunder weeskinders. Wat gaan julle doen op die dag van afrekening, wanneer die straf, wat nou nog ver is, julle tref? Na wie toe sal julle hardloop en maak? En waar sal julle besittings wegsteek? Al wat vir julle sal oorbly, is om te buig soos 'n gevangene, of om te sterf. Ondanks dit alles, bedaar die toorn van die Here nie. Sy hand bly uitgesteek teen hulle. Ek het die Bybel toegemaak, en hy het weer oopgeval. Waar Jeremia sy saak vir die Here stel. Ek sal my saak aan U stel, want U is regverdig, Here. Ek sal punt vir punt my saak voor U sê. Waarom is die goddelose mense voorspoedig en het die ontrou mense geen sorge nie? U het hulle geplant, hulle het wortel geskiet, gegroei, ook vrugte gedra. Hulle neem U naam graag op hulle lippe, maar U is nie in hulle hart nie. U ken my, Here. U sien my en toets my gesindheid teenoor U. Bring hulle om die lewe soos skape by die slagplek, sonder hulle af van die slagting wat kom. Hoe lank moet die land droog lê? Moet die plante van die veld verdor? Die diere en die voëls vergaan oor die boosheid van die inwoners van die land wat sê, Jeremia sal nie langer as ons leef nie. En ek het gebid, en ek het die Here my hart geneem vanmôre. En ek het weer die Bybel oopgemaak. Toe knoop nog gesnip, 'n deel wat my ma onderstreep het. Ek weet wat ek vir julle beplan, sê die Here. Voorspoed en nie teenspoed nie. Amen. Ek wil vir julle 'n toekoms gee, 'n verwagting. Dan sê julle my aanroep, tot my kom bid. En sal julle gebeur vermoed. Julle sal vra na my wil, en julle sal dan vir my wil ken, as julle met julle hart daarna vra. Amen. Amen. Kom ons gee die Here lof vir vandag. Amen. Amen. Prys U naam. Ons gaan hier saam. Ons gaan die Here vra om daai seer en daardie pyn in blydskap te verander. Hy alleen kan dit doen. Ons kan net met die mond vertroos. Ons kan net mooi woordjies, maar as die Here jou aanraak,
As 'n koortjie wat sê, ek is baie lief vir hom. As hy jou aanraak, sal jy dadelik weet. En weet jy wat? Ander gaan ook weet. Prys sy naam. Here, ek sal vir my broer in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Here, dis net u Gees wat hart so kan breek. Yes. Dis net wanneer u Gees werk. Here, ek sit hier en my voete maak vuiste, ek is so opgewonde, want ek besef dat die kinders van u, Here, is besig om die naam van u groot te maak. Halleluja. Ons is nie besig met mekaar nie. Ons is besig met die koning van alle konings, hom wat lewe gee. Halleluja. Baie dankie vir my broer. Here, ek bely uit die een kant geskuif. En ons wil bid van hierdie dag af, van hier af, Here, dat u sy voorhoede en sy agterhoede sal wees. Dat hy, Here, dat hy van die grond af sal loop, dat hy sal voel hy loop op ligkussings. Halleluja, want u gaan hom aanraak. U gaan sy hart genees, Here, en ons almal hier is geroep as getuie daarna. Baie dankie dat u hom aanraak, Here. Baie dankie vir almal wat hier was hierdie naweek, Here, dat u vir ons so seën. Dit was nodig geweest. Ek bid vir my broer. Raak hom aan, Here. Ek seën hom. Ek salf hom in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. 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 Opgekom elke keer by my werk hier op die Boere groepies, maar ek dink dit sal staan wat broer Stein nou gesê het. En dis die heiliging van die Sabbat. So hier is Jeremia 17 vanaf vers 19. So die Here vir my gesê, gaan staan in die poort van die kinders van die volk, waar die konings van Juda ingaan en waar hulle uitgaan. Ja, al die poorte van Jerusalem en sê vir hulle, hoor die woord van die Here, konings van Juda, en die hele Juda en al die inwoners van Jerusalem, wat daardie poorte gaan. So spreek die Here, neem julle in ag, om julle siele onthul, dat julle geen las dra op die Sabbatdag, en dat dit inbring deur die poorte van Jerusalem nie. Ook mag julle geen las uit julle huise op die Sabbatdag uitdra of enige werk doen nie, maar julle moet die Sabbatdag heilig, soos ek julle vaders beveel het. Maar hulle het nie geluister en hulle het nie gehoor gegee nie, maar om ek verraad om nie te luister nie en geen tugting aan te neem nie. As julle dan aandagtig na my luister, spreek die Here, om geen las deur die poorte van hierdie stad op die Sabbatdag in te bring nie, en op die Sabbatdag te heilig, deur daarop geen werk te doen nie, dan sal deur die poorte van hierdie stad konings en vorste ingaan, wat op die troon van Dawid sit, wat op die strijdwaans en op perde ry, hulle en al hulle vorste, die manne van Juda en die inwoners van Jerusalem, en hierdie stad sal vir ewig bewoon word. En hulle sal kom uit die stede van Juda uit, die omstreke van Jerusalem en uit die land van Benjamin uit, die Laagveld en die gebergte uit, en die Suidland, hulle wat brandoffer en slagoffer, spysoffer en wierook aanbring, en die lofoffer aanbring in die huis van die Here. Maar as julle nie na my luister om die Sabbatdag te heilig, en om geen las te dra deur die poorte van Jerusalem op die Sabbatdag in te gaan nie, sal ek die vuur van sy poorte aansteek, wat die paleise van Jerusalem sal verteer, en nie uitgeblus sal word nie. Ja. Amen. Amen. Dit is 'n rode poort. So ek is net een met die polisie vandag. Ek kan nie eens onthou lang ek die Bybel het nie, maar dit is al baie jare, was my oupa so gewees. Psalm 149, die stuk wat ek eintlik wil op punt trek, wat ek nie verstaan op die stadium, hoekom die Here het gister my gewys het in die bakkie op pad hiernatoe nie, en hoekom ek die Bybel vanoggend weer opgemaak het, snags genoeg die gelofte lê en die gelofte wat ons aflê elke jaar Desember. Ons het so 'n videoetjie almal gemaak, Desember verlede jaar, ons op dieselfde plek ingedruk. Ek gaan julle 'n stuk lees, maar die stukkie wat, ek gaan nie sê my pla nie, maar wat ek voel, wat iets beteken, is vers 4 tot 9, maar ek gaan die hele stuk lees. Sing 'n nuwe lied tot eer van die Here. Sing tot sy lof in die vergaderinge van sy troue dienaars. Laat Israel hom verheug in sy makkers. Is sy makkers.
laat Israel hom verheug in sy maker, laat die volk van Sion jubel oor die Here, hul koning, laat hulle sy naam prys met die koordanse, laat hulle speel tot sy eer, op tamboerijn en lier. Nou hier is vers 4 tot 9, wat my tref, ek weet nie waarom ek vir julle moet lees nie, maar ek voel die Here het in my hart gelees, lê dat ek dit vir julle moet lees. Die Here is goed vir sy volk. Hy kroon die hulpeloses met oorwinning. Sy troue dienaars juig oor sy mag, jubel selfs as hulle op hul beddens gaan lê. Die roep van God klink uit oor hul mond, en hul hand is die swaard, al kante geslyp, waarmee hulle die nasie sal verslaan en die volke sal straf. Hulle sal die konings van daardie nasies met kettinge vasbind. Hulle aansienlikes met ysterboeie en die vonnis aan hulle voltrek, soos dit vasgestel is. Dit is die triomf, dit sal die triomf wees van alle troue dienaars van God. Ja. Ek dink ons elkeen kan miskien gaan dink wat dit vir homself beteken. Ek weet nie waarom ek het vir julle gelees nie. Ek wil net iets byvoeg. Ons familie en ons huisgesin, sy bevrugting het nie gestop 7 maande terug. Suster wat kanker het, ons nou, dit vir jou, Here se seën oor jou. Ek het my broer verlede week begrawe, kanker. Hy is 'n baie groot kerkmense, kerkleier gewees. Ek wil dit deel met julle. Dit is miskien my manier om berusting naby te vind. Hy is 'n baie groot soldaat en 2 gereageer gewees. Makker praat daarvan, ek wil nie 'n ou wonde opgrawe nie. Dit het 'n baie jare gepla. Sy maatjie is langs hom, sy kop afgeskiet langs hom. 2 gereageer. 2 weke voor die dood is, vat ek my klein kind terug Port Elizabeth toe, ek en vrou lief. En sy sê vir my, gemaak en draai my broer en my kind aan. Ek sê ek wil nie. 2 weke voor dit het ek hom ook gesien. Ek sê ek wil nie weer so sien nie. Dit is net ver en weer. Want ek moet verbyry om die kind huis te vat aan sy ma. En ek iets sê net vir my draai in en ek draai in en ek gaan op woon toe. Soos hulle maar is onder morfine in en uit die werklikheid. En sy vrou vra vir hom, ek hou sy hand vas. Die vrou van wie sy dit is Willem. Ek kyk na my vrou, sy vrou weer Anna. Net so snap hy dit uit en hy sê ek moet nog hom klaarmaak vir werk. Hy was baie dedicated op sy werk gewees. Hy was die tweede bevel van poswese in die Oos-Kaap. Baie trots nog van die ou poskantoor, trotse werkers. Nog met soet werk gegaan, sy dagtaak verrig met die Here se seën en het altyd die Here se woord uitgedra. Ons begrafenis is daar oor die 400 mense. 'n groot bus vol van die werkers. Dus ek nou voorstaan in die kerk dat in my laaste praat en sê, vrom ek die papier op wat geskryf het en ek gooi daar op die grond. Sê die mense is die bewys. Julle is die gesit is die bewys waarom wat Dion was. Wie julle is die bewys vandag wat ons nasie is. Amen. Wie is die bewys wat ons nasie is. Net voor ek loop, met 2 die middag, toe kyk jy my so, toe sê hy vir my, ek gaan die hemel wit verf.
Ek sal die woorde nooit vergeet nie. Toe ek terug Sondag, voordat sy laaste asem uitblaas, ons die vroukie was, sy's theatersuster, sy kom 24/7 opgepas, vir 2,5 weke in die hospitaal met sy laaste tyd. Dus sit hulle morfienpomp op hom, want kan ek vir hom doen, die pyn is te erg. En ek wil nie negatief maak nie, maar ek vertel het wat ek wil dit uitkry. Hulle sê, sy bel ons, haar broer, my skoonsussie sê vir my, kom, hy werk by Volkswagen, en die direkteure daar, die bel ons, Marius kom, en allemaal is te ver, en staan by my, ek dink, die jongens bezig om te gaan, en begin hy iets baie laag asemhaal. En hy daar ingestorm, 'n halfuur later, en hy het dit oopgemaak, wat hy baie lank was oopgemaak het, en hulle het weerskante van die bed gestraan, en dis wat sy ons vertel het, familie en hy, hy het hulle 2 vastgegryp, met krag wat hulle sê, ek weet nie waar het hy het gekry nie. Sy prys die Here daarvoor. Sy laaste woorde was, daar gaan die poorte oop. Amen. Ek sal dit nooit in my lewe vergeet. Dit is die laaste asem uitgeblaas. Mense, moet nie vir hy laaste asem uitblaas wag nie, voor hy reg maak nie. Ek weet, hy was reg, in sy hele lewe lang. Maar kom ons, wat hier sit, gaan nou uit. Ons kry elke nog 10 mense by. Ons kry ons volk by, om te doen wat ons moet doen, en waarvoor ons hier is. Asseblief, ek vra julle, dinge lyk nie goed buite nie, as julle die social media volg, die ware goed volg. Baie dankie, waardeer. Amen. Heel net julle wat my geraak het, op pad hiernatoe. Nou, dit was 'n 4 ure ry. Nou, ek is wêreldgeel vir daai wat sukkel mense te vergewe. Nou, en toe dink ek op pad hiernatoe, wat moet ek doen om dit reg te maak? Toe dink ek op pad hiernatoe, toe kom ek hierso. Toe besluit ek my dat ek moet regkom met die vriende wat ek nog het. En al die mense wat Christen is, moet ek naby hou, want ek weet, hulle is my broers en susters. Amen. Toe, vanoggend, word ek wakker, speel so met my neefie in die tent so paar minute. En toe gaan ons uit, en ons kom weer in. Toe kom ek agteraan, maak jy saak. Hoe lang jy in 'n kar ry nie, God is altyd so met jou. En hy sal jy op die regte pad bly, maak jy so wat nie. Amen. Amen. Dat is nie sorry nie. Gewoon ek wees, dit is vier kom. Sien ek nog nie van die reis van Burgos. Ek dink jullie gaan nie pas met alles wat vanoggend gesê was. Ek wil vir jou 4 studies lees uit Romeine 12 vers 17. Moenie kwaad met kwaad vergeld. Wees goedgesind teenoor alle mense. As dit moontlik is, sover dit van hulle afhang, leef in vrede met alle mense. Moenie self raak in die geliefdes, maar laat dit oor aan die oordeel van God. Romeine 12. Romeine 15, spesifiek vir ons wat sterk is in geloof, rus die verpligting om die swakhede te verdra van die wat nie sterk is nie. In Korintiërs hierdie is Korintiërs 5 vers 11 is geskryf vir ons mense, dit is nie geskryf vir heidene, dit is geskryf vir gelowige mense, julle wat hier so sit. Wat ek geskryf het, was dat julle nie moet omgaan met iemand wat homself 'n gelowige noem,
Maar wat onsedelik, 4 dinge, onsedelik, of geldgierig, of 'n afgodienaar, of 'n kwaadprater, of 'n dronkaard, of bedrieger is nie. Met so iemand moet jy nie eens saam eet nie. Praat van Christene, mense wat glo, wat sê, ek is 'n kind van God. En dan net die laaste ene, Korintiërs 6 vers 7. Waarom lei julle nie liewer onreg nie? Waarom laat julle nie liewer tekort doen nie? In plaas daarvan pleeg julle onreg en doen ander tekort. Suffer the injustice. Okay. Amen. Amen. Vir 'n motorfietsryer dat hy amper sê ek 'n groot ongeluk gehad. Wil ek goed sê, ek weet nie of jy onthou van daai ongeluk nie. In elk geval, hulle wou sy oog uithaal, hulle wou sy been afsit, maar hulle allerlei goeders doen. En as ek hoor van nog iets wat hulle wil afsny en weggooi, dan sê ek baie dankie, en sê hulle goed dankie, en sê ek het gee vir ons 'n rede waarvoor om te bid. En ons het 'n dayjob gehad, en ons kry 'n klomp motorfietsryers wat almal hospitaal toe gaan, ons gaan in die parkeerarea bid vir die klomp, en sy klapleier gaan op ICU toe, en gaan sê vir die susters, luister hierso, ons gaan nou bid vir julle. Onder die parkeerterrein. Die 2 susters kom saam, hulle wil saam bid. En die Here lê dit op my hart. Hierdie ouens is nie almal gelowiges nie. Ek sê, luister mense, as julle regtig omgee vir Willie, die van julle wat nie glo dat God hom wonderbaarlik kan genees nie, staan buite aan die kring, ons gaan nooit weer hieroor praat nie, ons gaan nie eers kyk wie is julle nie, staan julle rugge na ons toe as julle wil. Want ons gaan 'n kring maak en julle gaan hierdie gebed breek as julle nie glo in wat ons doen. 7 ouens het een kant toe gestaan. Ek hou my hoed af vir daai 7 ouens het een kant toe gestaan. Ek het laas jaar, dalk is dit die jaar voor, ek is nie goed in tyd nie, het ek by die Koetsee se White in die huwelik bevestig in Rustenburg, en wil jy daar ingestap, doodnormaal, albei sy bene waarvan hulle een wou afsny, hy het albei sy oë, die een is eintjie trager as die ander ene, maar albei oë opreik, en dan wil jy is aan die gang. So, beter, 'n handjievol mense, wat almal glo waarvoor ons bid, gaan gebeur. As wat ons 'n klomp mense het, en 90% van hulle maak die gebede van die ander kragteloos. En dit gebeur so, dit werk so. Ons ken nie regtig wat alles in die geestelike realm aangaan nie, ons sal eendag weet. Ok, dan skat ek ons het op die einde van die dag gekom. Ek gaan vir generaal Jong vra om vir ons af te sluit, hy lyk om af te sluit, my kan afsluit. En dan luister mense net so van ons op die jas. Dit het baie gekos om hierdie ding te laat plaasvind. Ek gaan vra dat Karen vir ons by die deur gaan staan, dat sy vir ons 'n offerande opneem, dat ons help om generaal Izak hulle se kostes te cover op wat hulle hier soms uitgesit het. So asseblief, maak julle harte oop. Gee net 10% van wat jy spandeer het om hier by die huis te kom as 'n chat. Ok. En ek bedoel dit nie snaaks nie, maar soos wat die Here dit op julle harte lê, sit asseblief daar 'n paar rand in die hoek. Dit gaan alles help. Dit gaan vir 'n goeie doel. Generaal. Ons Here, U is so groot en almagtig. U is ons Vader, Here. En U werk ons, Here. Ons is net die doel. Ons is nederig, Here. Soos die liedjie wat ons gesing het, dit is my so moeilik, Here. U is die pottebakker. Ek is die klei. Ek bid vandag, Here, uit my hart uit, en uit my siel uit, Here, dat U ons sal leiding gee, op die regte pad, met ons broerlike familie, en ons volk, Here.
vandag die bloed van Jesus op elkeen van ons mense, Here. Ek bid vir ons families, Here. Ons liberale families, Here. Ons broers wat ons wegstoot, omdat ons U wil volg, Here. Ek bid vir hulle. En ek bid vandag, dat die bloed oor die regering, Here, van die dag. Ek bid, Here, vir die mense soos Julius Malema, Here, die bloed oor hulle. Laat die lig skyn, Here. U is almagtig. Ek is nederig, Here. Ek vra, Here, ons sit met baie dinge op ons hart en ons weet, tyd na hoe ons die probleme kan oplos nie. Maar dit is tyd dat ons al ons probleme vir U gee. Here, ek vra ook vir elke mens wat hier is, gaan met hulle, Here. Hulle is leiers. Ons het 'n goddelike taak, Here, en ons tyd is min. Die wêreld kyk na ons as die boerevolk om te sien hoe gaan ons die situasie hanteer. Want hulle weet nie, ons moet vir 'n leiding gee, Here. Here, dan bid ek ook, vergeef asseblief al ons sondes, my sondes, Here. Here, ek bid ook, dat U my sal help, dat ek die mense wat ons volk uitverkoop het, sal vergewe. Here, mense soos Evie de Klerk, dat ek met 'n passie hart, Here, vra asseblief, ek vergewe hulle. Vat ons hand, Here, vat ons volk, dat ons opstaan vir U. Dat ons uniform ons aan sal trek, omdat ons nie bang is om te sê, ons is God se kinders. Ons is nie bang nie. En Here, U weet, die boodskap wat ek nou gekry het, dat Cyril opgekommandeer was deur sy toordokters wat sê, ons moet die boere se leiers toesluit, want hulle het 'n nuwe religion. Hulle praat van bloed en van reëse, Here. Dankie vir dit, Here. U is sterk en U is almagtig. Gaan met ons almal. En ek vra, Here, seën elkeen van ons. En Here, ek wil ook sê, ek is nou nie 'n Bybelkundige nie, maar ek weet, wanneer die kinders begin profeteer, dan moet ons weet, die tyd is naby. Ek vra dit uit U genade, Here. Amen. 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 Ja, dan kan julle dit mooi hoor. Robbie. Right. Reg. CV pakken. In a mini taxonomio. Taxonomio. CV pakken parallellen. Nou, dit is vir my een half sê wat beteken. My broer, weet jy waaroor gaan dit? Wat het jou hierdie besluit laat maak? Die Here in jou hart geneem. Nou die Here sê, Jesus homself was gedoop. Toe Johannes op die wa is, en toe hy die manne doop, en die ouens kom verby, toe sê hulle, daar's 'n rivier, wat verhinder ons om gedoop te word? Toe sê hy nou kom, dan doop ek julle. Van my kant af, Izak van Sail, die leier van die Boere Legioen. Die ou mens aflê, en 'n nuwe mens staan op. So jy maak vandag, Wil ek my dank uitspreek aan elke leier dat jy hom gaan volg, wat gehoorsaam was aan die innerlike stem. en dat jy 'n nuwe lewe in Christus gaan begin.
Ek weet die opdrag was op baie kort kennisgewing. Maar ek het instinktief geweet dat die wat moet hoor, sal hoor, en die wat daar moet wees, daar sal wees. Die wat weens omstandighede nie aan die instruksie gehoor kon gee nie, ons sal weer 'n geleentheid skep. Ons sal weer so 'n dag reël. Daarmee doop ek jou in die naam van die Vader, Hoewel ek glo die Seun en die Heilige Gees. dat elke leier wat daar was, verteenwoordigend was uit elke streek in hierdie land, as pilare geplant gaan word om die boodskap van verlossing nommer 1 te dra, en nommer 2, ons mense, ons onskuldige burgers, op 'n geestelike vlak, op 'n sielkundige vlak, en op 'n fisiese vlak, voor te berei vir enige aanslag van die bose. Ek wens vir u alle seën toe. Ek bid vir u alle sterkte en krag uit die hoogte. Salut.